in die nuus vanaand, getuienis is by die Madlanga-kommissie aangehoor oor teregstellings wat glo deur die Transito rooftaakspan in KwaZulu-Natal uitgevoer is. SASSA in die Noord-Kaap vra begunstigdes om hulle besonderhede te laat hersien. En 'n eksperimentele span is gekies vir die Proteas se witbalreeks teen Zimbabwe en Namibië. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus. Die Transito rooftaakspan in KwaZulu-Natal, wat onder bevel van luitenant-kolonel Dina Govender is, het na bewering die leier van 'n dwelm- en insleepdiensbende, Bevan Loftus, laat vermoor. Dit was glo 'n opdrag van 'n mededinger in die dwelmbedryf Kelvin Naiker. Die getuienis is gelewer tydens die Madlanga-kommissie van ondersoek wat sy fokus verskuif het na beweringe dat taakspanne verdagtes geteken het, maar in plaas van inhegtenisnemings is hulle tereggestel. Die adjunkt-direkteur van ondersoeke van die onafhanklike polisie-ondersoekdirektoraat of OPOD in KwaZulu-Natal, Len John, het in sy getuienis verwys na moorde wat glo deur lede van die Transito rooftaakspan in die provinsie gepleeg is. Since 2023, there has been a surge in extrajudicial killings, which IPOD has noted with great concern. Between 1st of April 2023 and 31st of May 2026, IPOD investigated over 300 cases, of which 77 cases involved the deaths of 149 people as a result of police action by the task team. John het die dood van Bevan Loftus in April 2023, die beweerde leier van 'n dwelm- en insleepdiensbende, as voorbeeld gebruik. Volgens John dui ondersoeke daarop dat luitenant-kolonel Govender die Transito rooftaakspan gebruik het om die moord te pleeg, in ruil vir 'n bedrag van R2,5 miljoen wat deur 'n mededingende bendeleier, Clive Naiker, betaal is. Between the 29th of August 2022 and the 18th of December 2023, cash deposits aggregating to R2,343,050 were made into the bank accounts of Lieutenant Colonel Dina Govender and his wife, who is also a SAPS member. John het ook daarop gewys dat die moord op Loftus glo op 'n soortgelyke wyse ontvou het as ander moorde, waar tydens die verdagtes eers op die polisie losgebrand het en die polisie in selfverdediging teruggeskiet het. The task team entered the flat. They alleged that Bevan Loftus and the other 4 occupants shot at the police, and they returned fire, fatally wounding all 5. Despite allegedly being shot at by 5 suspects, none of the members of the task team suffered any gunshot injuries, or indeed any other injuries. Die ondersoek duur voort. Die sneeu in die Oos-Kaap het intussen afgeneem en al die bergpasse wat gesluit was, is weer oopgestel. Intussen het die Departement van Onderwys in die Oos-Kaap bevestig dat 'n aansienlike aantal leerlinge in die bergagtige gebiede van Matatiele en Tlokeng nie skool kan bywoon nie weens die gure weer wat die provinsie tuister. Paaie wat na verskeie skole lei, is glad en ontoeganklik as gevolg van die sneeu wat nou smelt. Tlokeng en Matatiele lê aan die voet van die Drakensberg en swaar sneeuneerslae die afgelope 2 dae hier voorgekom. Skole was gister tydelik gesluit met die voorneme dat dit vandag sou heropen. Die sneeu smelt egter tans, terwyl dit in sommige dele steeds reën, wat dit vir sommige leerlinge uitdagend maak om by die skool uit te kom. Hierdie man sê sommige kinders is steeds by die huis omdat hulle nie seker is wat gaan gebeur nie. Die skoolvervoer laai hulle glo by 'n afgeleë plek op en dit is nie maklik om deur die dorp te ry nie weens die gladde pad en daarom wag hulle nog steeds. What is so good is that some of the schools are closed and it brings that the safety of our children is very, very important. But the nature is just doing its wonders, as you can see. Die departement hoop dat onderrig teen die einde van die week normaal sal voortgaan.
Today, while learners have returned to school, not all of them have returned. In fact, there is poor attendance around the Maluti, Matatiele area. But to ensure that we are certain that some schools are open and or not, the CMC head of that area is currently visiting the schools with certain officials to ensure that they record the attendance. Intussen is die hoofpaaie in KwaZulu-Natal ook heropen na gister se swaar sneeu. Die padverkeersinspektoraat is besig om sneeu van alle belangrike roetes te verwyder. Die R617 is weer oopgestel, terwyl belangrike roetes, insluitend die N11 en N3, steeds toeganklik is. We talk here about more than 34,000 kilometers of road networks. Yesterday, the MEC for Transport and Human Settlements, Sponso Toba, he was here in Kokstad inspecting areas that were affected by the snowfall. You look at Underbeck, you look at Kokstad, the border between KwaZulu-Natal and the Eastern Cape. We've got communities there that are isolated, but in the main, the MEC is quite happy with the execution of the snowfall response plan. Motoriste word aangeraai om onnodige ritte te vermy, spoed te verminder en 'n veilige volgafstand te handhaaf terwyl ligte sneeu en motreën voortduur. Die Zimbabwese regering het 'n ramptoestand afgekondig nadat 'n veerboot van die Agentskap vir die Ontwikkeling van Landelike Infrastruktuur gister op die Karibameer omgeslaan het. Die dodetal is tans 44. Volgens ooggetuies was die getal passasiers aan boord sowat 150, waaronder kinders. Die veerboot is ontwerp om 90 passasiers te vervoer. Altesaam 77 mense is gered. Die vaartuig was van Kariba na Chalala onderweg toe dit weens giere weer naby Long Island deur fratsgolwe getref is. En ons is net na die advertentiebreek terug met nog nuus in Afrikaans. Bly gerus ingeskakel. Zimbabwe se minister van buitelandse sake, wat ook die uittredende voorsitter van die Raad van SAOG ministers is, Amon Moruwira, sê die Suider-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap moet pogings om die streek te verdeel weerstaan. Die SAOG Raad van Ministers is amptelik in Durban geopen. Suid-Afrika se minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Ronald Lamola, het amptelik die voorsitterskap oorgeneem. Lamola het in sy openingstoespraak beklemtoon dat die hoofman Albert Luthuli Internasionale Konvensiesentrum, waar die SAOG beraad gehou word, histories is en het ook Luthuli se nagedagtenis herdenk. The Inkosi Albert Luthuli International Convention Center bears the name of a leader whose own life embodied the interconnected character of Southern Africa long before regional integration became part of our vocabulary. And that is where we are gathered today. It is indeed ionic. Chief Albert Luthuli was born in Solusi Mission near Bulawayo, in near present-day Zimbabwe, to a family originating from what was then Natal. He later reconnected with his roots in the province as a teacher, traditional leader, and President General of the African National Congress. Lamola sê dit is belangrik dat SAOG-lande die immigrasieprotokol in die streek moet bekragtig. South Africa is experiencing an increasingly vigorous public debate about irregular migration, the integrity of national borders, access to economic opportunities, and the pressures experienced by communities and the public institutions. Die uitgaande voorsitter van die Raad van Ministers het 'n beroep om eenheid in die streek gedoen. Our strength lies in the unity, so profound that the prosperity and security of one member state of SADC is inseparable from that of the entire SADC family. SADC region remains largely stable
and free from interstate conflict. Notable progress has been made in addressing political and security challenges in the Democratic Republic of Congo and Madagascar. President Cyril Ramaphosa sal Vrydag die SAOG openbare lesing lewer, die amptelike dialooggeleentheid wat as voorloper dien tot die jaarlikse beraad om streeksintegrasie en volhoubare ontwikkeling te bespreek. Die beraad vind Sondag en Maandag plaas. Die ANC verkwalik die koms van koalisiepolitiek sedert 2016 vir probleme by talle munisipaliteite. Die adjunkvoorsitter van die ANC se plaaslike regering ingrypingstaakmag, Dr. Dixon Masemola, meen gebrekkige leierskap in koalisieregerings veroorsaak die probleme. Die ANC het 'n oorsig voorgelê van die plaaslike verkiesingsmanifest van 2021 wat 'n ontleding insluit van die afgelope 5 jaar. Die party stel later die maand sy plaaslike verkiesingsmanifest bekend. The leadership characterized by coalition dynamics in these big cities and elsewhere, unavoidably, it has basically brought all this what we are going through now, which has become permanent systemic problems, which were not there before. They actually went abounds precisely because of the inability of the governance system to basically prevail and manage these jurisdictions quite convincingly. En die DA-leier Jordan Hill-Lewis het die party se ondersteuners aangemoedig om dit wat die party tot dusver bereik het te beskerm en te verhoed dat die MK-party tydens die plaaslike verkiesing aan bewind kom. Hill-Lewis het Howick in KwaZulu-Natal besoek as deel van die DA se veldtog vir die verkiesing op 4 November. Die dorp is deel van die Umgeni munisipaliteit, die enigste raad in KwaZulu-Natal wat uitsluitlik deur die DA bestuur word. Across South Africa, we have a very competitive election. In this province, the dynamics are a bit different because the ANC has completely collapsed. The ANC is now a distant third party. And it is a two-horse race between the DA and MK. And it's a clear choice between, do you want your towns and cities to go forwards, or do you want chaos and corruption under MK? That is the choice that voters are facing in this province. We are going to put up the best election fight that we can. That is why we are here today, and we will be working here every single day between now and November 4th to motivate voters, to talk about the turnaround that we've done, and to show them that we can do that everywhere. SASSA in die Noord-Kaap sê betalings vir meer as 7000 begunstigdes is verlede week weerhou. Die begunstigdes het nie aan die jaarlikse toelae-hersieningsproses deelgeneem nie. SASSA sê intussen die proses is belangrik om te bepaal of begunstigdes steeds vir toelaes kwalifiseer. Hierdie is van die begunstigdes wat nie aan die hersieningsproses deelgeneem het nie. Hulle moes die koue trotseer om hulle besonderhede op te dateer. SASSA sê die jaarlikse proses is van kardinale belang om bedrog te voorkom. In the province, last year we spent about 7 billion alone for grant disbursed. So for us it's quite important that we ensure that those that get those grants are actually eligible to get those grants. Grant reviews to a beneficiary, we want to confirm if you are still eligible, meaning can you still get the grant? Has your financial situation or your circumstances changed? Because grants are there for those that really need them. Van die begunstigdes wat nie hulle toelaas ontvang het nie en navraag kom doen het, was pensionarisse. Ja, wat ek gebeur het, is tot toe kreeg ek my pay aan nie. En toe sê hulle, toe kom ek hier naartoe, toe sê hulle, ek moet 'n review maak, ek moet voor goed vorm se bring. Wat hulle moet die pay moet het reggemaak word. Maar die maandag toe pay ek, toe kom ek weer, toe sê hulle, ek moet review maak. So om te pay van hulle gaat elke tyd my pay stop. As ek nie 'n review maak. Ek loop nou al vir 2 maande om review te maak. But ek was eers daar by SASSA in Roodepan, but hulle het so klomp probleme en goed, so toe dink ek is beter om maar hier te kom van hulle help vandag.
SASSA maan begunstigdes om hulle besonderhede te hersien om te verhoed dat hulle toelaas gekanselleer word. 'n 4de betaaldatum in die maandelikse maatskaplike toelaag betaalsiklus is ingestel vir begunstigdes wie se toelaas vertraag is weens uitstaande hersienings. SASSA sê begunstigdes wat bedlêend of nie in staat is om dit self te doen nie, kan 'n persoon aanwys om hulle daarmee te help. Kom ons kyk hoe die markte om 5:00 vanmiddag met die sluiting van die JSE vertoon het. Ons sportsegment en die weer vir môre volg net hierna, bly by ons. En ons groet vanaand met beeldmateriaal van 'n rare totale sonsverduistering wat vanaf 7:00 vanaand vanaf IJsland en Spanje sigbaar gaan wees. Ander Europese lande sal 'n gedeeltelike sonsverduistering ervaar en daarmee groet ons mooi aand verder, totsiens. Goeienaand en hartlik welkom. Die weervooruitsigte is as volg, wat vandag aan betref enkele buie kom voor in die sentrale dele van die land, met verspreide buie wat voorkom in dele van Mpumalanga, KwaZulu-Natal, asook in die noordoostelike dele van die Oos-Kaap. Lig tot matige wind kan verwag word langs die binneland, met 'n fris wind langs die kus. As ons kyk na môre, bewolkte toestande kom voor in die sentrale dele van die land, dit strek tot in die oostelike helfte, met enkele buie wat voorkom in dele van Limpopo, Mpumalanga en dit strek tot in KwaZulu-Natal. Daar is verskeie weerwake uitgereik deur Suid-Afrikaanse weerdiens vir winderige toestande en dit kom grootliks vir Limpopo, strek tot in dele van Mpumalanga, Vrystaat asook in Gauteng en ook in die westelike dele van die Noord-Kaap. Winderige toestande kan ook voorkom in die Suidkus en dit kan lei tot navigasieprobleme. Hierdie weerwak geld ook vir môre vir winderige toestande in die westelike dele van die Noord-Kaap. So kom ons kyk na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng 'n koue dag kan verwag word. Pretoria het 'n maksimum van 18, Johannesburg se maksimum is 14 met 'n minimum van 4. Vereniging se maksimum is 16 grade. Dan beweeg ons na Limpopo, 'n koel dag kan verwag word. Messina se maksimum is 21 met 'n minimum van 12. Polokwane se maksimum is 17 en 'n minimum van 5. Dan beweeg ons na Mpumalanga, 'n koel tot koue dag kan verwag word. Skukuza se maksimum is 20 grade met 'n minimum van 11. Standerton se minimum is 3 en 'n maksimum van 14. In KwaZulu-Natal, dit is steeds koud in hierdie provinsie. Kokstad se minimum is 1 met 'n maksimum van 13. Richards Bay en Durban se maksimum is 21. In die Oos-Kaap, dit is koud in hierdie provinsie. Willowmore se maksimum is 19 grade met 'n minimum van 4. Gqeberha se maksimum is 20 en 'n minimum van 13. In die Wes-Kaap, dit is koel in die grootste dele van hierdie provinsie, maar warmer in Vredendal met 'n maksimum van 32. Kaapstad se maksimum is 26. Terug na die Noord-Kaap, 'n koel dag kan ook verwag word, maar is warmer in Springbok met 'n maksimum van 26 en 'n minimum van 15 eerder. Terug in die binneland in die Vrystaat, 'n koue dag kan verwag word in die Vrystaat. Temperatuur in die laat 20's kom voor. Kroonstad en Welkom se maksimum is 15. Forestsmith het ook 'n maksimum van 15 grade. Dan laastens Noordwes, 'n koel dag kan verwag word. Mahikeng se maksimum is 18. Vryburg se minimum is 7 met 'n maksimum van 19. Dis in al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.